Nou ja, baie keer wanneer ons so hengel en het raak so stil, want hier is geen wind nie en jy kan voel die barometriese druk is definitief besig om bietjie te druk, dan vra die mense baie keer, maar wat doen jy in so 'n geval? Nou wat ek persoonlik sal doen, ek sal so bietjie na die sagter kant toe gaan met 'n bietjie van 'n tweak waarvoor ek baie lief is, is natuurlik BMT. Nou dit is niks anders te as 'n piesang en dan wintergreen nie. So julle sal sien daar so, dis so geel kleur. Ons vat ons Benji en ons sit hom saam met ons Tattoo Fit Original. Los die asies presies dieselfde en soos Werner vanoggend opgelet het, my hoeklyntjies is bietjie langer en veral in sulke omstandighede waar die water so stil is, is dit belangrik dat hy hoekie dalk 'n bietjie meer hoog staan of 'n bietjie meer subtiel lê. So kom ons gooi hierdie ou in en kyk of ons 'n vis kan vang. Die visse het so bietjie afgegaan, maar kom ons kyk of ons hulle weer aan die go kan kry hierso.